Ek sê my uitleggings is op die plaas Tygerfontein in die Memel Vrede District. Ek voel die eerste veiling het baie goed gegaan en soos baie tevrede. Ek wil net dankie sê vir almal wat ondersteun het en vir al die borge. Ek is Jan Mostert, ons is hier by die Hatley. Henning en M.L. Hatley se eerste produksieveiling van hulle merino's. Uitstekende veiling, baie goeie kwaliteit. Lot 8 is verkoop vir R30.000. En die gemiddeld van die ramme is 10.200 dragtige ooie, 3.5 gegaan. Die tweelinge enkel so 2.800 voor verkoop. En die lammers het ook baie goeie prijse gegaan. Weer eens baie geluk aan die Hatleys. Ek dink hulle het 'n blink toekoms voor hulle. Dit sal net goed gaan.